Ek is Willie Jacobs. Ek woon in die Rustenburg omgewing, Jacob Traman Stoet. Ek het my stoet so 2 jaar gelede geregistreer en van begin af geskou. My groot voorreg om hier by Alpha te wees vanjaar. Ons het gekwalifiseer met 2 diere. Ek het 'n rooi Brahman vers wat die raskampioen was op Ellis Ras en dan het 'n jong bulkalf wat Tabazimbi die interraskampioen was wat deelneem hier aan die Alpha. Ons het vanoggend die Hinterland vleisbees kampioenskappe gehad en ja, baie opgewonde, goeie kommentaar gekry op al die diere. Die interraskompetisie gaan oor na 'n skou is daar altyd 'n interras waar die verskillende rasse deelneem en ja, al twee die diere het dan uitgekom as die goue bekerwenner op die verskeie skoue. My rooi vers het ek geselekteer, jy weet, dis verse wat baie vroulik is, goeie vleis dra en jy weet baie korrek is. Dit is een van my skouverse wat in die skoustring presteer en sy doen, jy weet, al die skoue het sy baie goed gedoen. Ek boer met Brahmane in die Rustenburg omgewing, dis harde wêreld, redelik klipperig bosveld. Die Brahmane is 'n aangepaste ras wat vir my jaarliks 'n goeie kalfspeen en dit is tog die ding, jy weet, ons boer met vleis. Jy wil graag elke jaar 'n ordentlike kalf van 'n koei afspeen en hulle aanpasbaarheid en vrugbaarheid maak dat dit die aangewese ras vir my is. Ek sal sê Brahman staan glad nie terug op vleiseienskappe nie. Ons het juis nou bulle gestuur vir 'n fase D toets. Dis nog vroeg in die toets, maar die aanvanklike syfers wat ons kry, die bulle groei goed en ek seker hulle sal hulle man kan staan in die voerkraalbedryf ook. Ja, ek wil graag Hinterland bedank vir die geleentheid wat ons hier kon wees om aan hierdie kompetisie deel te neem. Die kommentaar was baie goed en ons glo die diere sal goed presteer. Brahman is die aangewese ras vir my en ek sien in die toekoms nog 'n groot toekoms vir hulle.